oeie dag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. Indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuis te gaan of jy kan valls 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, kan jy glo 1 Desember. Dankie dat jy by ons ingeskakel het en kan ek amper sê dankie dat jy weer een van die daai by ons aansluit hier in die Kaap. Lekker vakansie kom hou. As jy nou deur die Kaap ry dan sien jy die wingerde is mooi groen. Die gras is nou droog want ons is nie by ons reenseisoen nie. Maar dalk waar jy vandaan kom was daar hopelik al reën teen die tyd en het jy nuwe lewe sien voortkom. En as ek dink aan nuwe lewe, dan dink ek aan die Vader wat lewe gee. In plekke waar daar nie lewe is, maar kom ek vat jou na die woord van die Here in Johannes 5 vanaf vers 21. Kom ons lees saam. Soos die Vader die dooies opwek en weer lewend maak, so maak die seun ook lewend wie hy wil. So ons ons lees hier van God wat lewe gee en God se woorde gee ook in ons hart en ons lewe gee dit lewe deur Jesus Christus self. Ons verhouding met Jesus en wanneer Christus in ons lewe is, dan verander dit wie ons is en wat hier uit ons mond uitkom in ons woorde. En dit ons ook eintlik by 'n plek wat ons lewe aan ander mense gee. God gee aan ons lewe met hom deur middel van ons verhouding met Jesus Christus. En ons woorde kan ook ander lewe gee soos die Vader So maak die seën ook en so leef ons ook deur Jesus om lewe aan ander te gee. Ons bedien die lewe wat daar in Jesus Christus is aan ander. Wanneer ons so vol word van sy woord dat dit oorloop na ander toe. Wanneer ons met die vrug en gawes van die Heilige Gees belangstel en luister en omgee en uitreik en raad gee en selfs konfronteer as dit nodig is, dan praat ons godgerigte woorde wat God wil tevredestel ons praat 's so bietjie oor woorde, God wat lewe gee deur Christus. Maar kom ek gee jou 'n paar voorbeelde van mooi woorde wat jou dalk kan help vandag in jou interaksie met ander mense. Dalk so 'n bietjie ekonomiese woorde. Dis woorde wat geweg is, nie te veel of te min is nie. Die ander persoon 'n kans gee om klaar te praat sonder om hom in die rede te val. Wat van raakwoorde wat volg op goed luister en uitklaar wat die ander prater bedoel. Dan is daar liefdeswoorde wat opbou, wat waardeer, wat bemoedig, wat troos en wat lei en leer en, en waarskei en vergewe. Wat van 'n bietjie geduldse woorde, wat wat genoegtyd en moeite doen om te kommunikeer omdat die ander persoon vir jou saak maak. En dan is daar waarwoorde. Want waarheid en lewe, nê, loop saam. Wyse woorde wat trots se wil in 'n praktiese situasie aandui. Aan wie maak jy die goeie nuus en die lewegewende woorde vandag bekend? Wie sien die goeie nuus in jou dade raak? Mag die Here vandag jou dade en jou woorde gebruik om mense se lewens aan te raak. En soos wat God lewe gee, soos dat hy nuwe lewe gee, soos wat Christus kom deur ons lewe gee, mag jou woorde, mag jou lewe vandag ander mense ook lewe en hoop gee. Ek bid graag saam met jou. Hemelse Vader, baie dankie dat U die een is wat lewe gee. Deur Jesus, U seun, gebruik ons vandag om aan ander ook lewe te gee, Here, en uit te staan vir U naam, U saak, vir U koninkryk. Ek bid dit in Jesus naam en ek dank U daarvoor. Amen. Mag jou dag met mooi woorde hê. Sien jou môre.